Oh.
Goedemorgen, broer en zuster. Die Heere het opgestaan. En het julle ook vanochtend die lucht gaan kijken, gaan waarnemen, gaan ervaren hoe die lucht, hoe die dag breek, hoe die lucht die duisternis oorwin. Ek het hierdie mooi beeldje gekregen, het klip gemaakt van die kruis en die graf wat, met die opening wat weggerol is en die lucht daarvoor. En ik deel het graag met julle. Ek het vanochtend ook opgestaan, ek het nou nie see toe gegaan nie. Maar ik het daar bij ons achterplaats, bij ons geliefde berg, het ons hou so daarvan om in die achterplaats te zitten en uit te kijken oor die, wat ek toch nou nie weer hier iets die mekaar gemaakt het, oor die, uit te kijken naar die berg toe. Dit was toe hy nou nog vroeg ochtend was, voordat die zon opgekomen het. En daar kan je zien, begin die eerste stralen, al die top van Sandown Peak en van die, wel ons sien net twee van die drie sisters, maar hulle is dan na by ons. En daar het die licht rechtig mooi deurgekom. So, dit is toch, vir my was dit baie kostbaar gewees. Ja, een dag sal ons hopelijk een mooi sterk microfoon hê, ach, een projector hê, wat al die prente vir ons mooi kan gooi. Ek wil vanochtend ook baie speciaal welkom sê aan die inwoners van Kogelpark. Hulle is ook na een jaar weer ingeskakel hier by ons. En ek hoop dit gaan goed met julle, ek hoop dit is vir julle ook een baie besondere paas sondag vanochtend daar. En dan hartseer nuus, Charles van Niekerk, wat hier in Eersterland bly, is gister onverwachts oorlede. Ons dink aan Erika, sy vrou en sy kinders, wat seker ook nog op pad is, en ons glo dat die Here vir hulle ook speciaal sal vertroos. En dan het ons baie speciale gasten hier vanochtend, vir Janis en Kelly en hulle dochterkie Hannah en hulle klein nieuwe seentjie wat later gedoop gaan word. Hulle is hier by opa Robert en oma Kato. Sik is hulle van en hulle woon in Hardepeerland. So hulle het ook hier kom aftree net soos ons en hulle sê dit is net so wonderlik soos het vir ons is. So dit is eindelijk een heerlijke. Ons is so blij julle is hier so. Ek weet nie of daar nog enige ander afkondigings is wat ek nou van weet nie. So kom ons begin met die diens. Dit was vir my so goed om vanochtend die lig op ons berg te sien. Ons hou daarvan om Psalm 121 ook in herinnering te roep. Ons slaan graag ons oe op na die berge, maar ons weet waar ons hulp vandaan kom. Die berge herinner ons met hulle punte wat opwys waar ons hulp vandaan kom. Ons hulp kom van die Here wat alles geskep het, wat by ons is, en wat getrouw bly tot in ewigheid. En daarom groet ek vir julle ook vanochtend in sy naam. Genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees vanochtend, op hierdie wonderlike Paassondag. Ek wil graag vir jou nooi om jou geloof vanochtend kortliks hardop te bely in hierdie drie sinnetjies. Te staan daarvoor en daarna te bly staan en saam 'n loflied te sing, lied 405, al vier die verse. Kom ons staan en ons bely ons geloof hardop. Christus is Here, die Heer het opgestaan. Christus het waarlik opgestaan. Ons gaan nou sing, jy kan maar speel, Erika.
Baie dankie. U vind ons skriflesing vanoggend in twee gedeeltes, Johannes 20, die eerste 10 verse, en 1 Korintiërs 15, bekende gedeelte waar Paulus ook praat oor die opstanding uit die dood en verwijs na Jezus Christus' opstanding uit die dood. Ek gaan dit op die skerm gooi, maar dit is vir my persoonlik altyd lekker om dit uit die Bybel uitself te lees. Nou, ek het 'n idee, jy het laatst gesê, hier is iewers 'n koneksie of 'n draaikie wat stikkend is, is dit daar wat die moeilikheid is? O, in die kas. Nou is daar iets wat uit die kas uit moet klim, laat ons hom kan bykom. Hoe sê jy? Hoe moet hy afkoel? Ek nog eers begin nie en hy sal warm gepreek. Yes, en nou wat toe. Ach, broer en sister, dit laat my sweet in geval, die rekenaar en die technologische goeder so. Maar kom ons vat het kalm en ons geniet dit om in hier en hier is het in woordigheid te wees. So, en terwijl ons nou is, moet nie ontsteld wees as een kynkie hierso ook sê, sy is hierso nie hoor. Dis alles reg, hulle is deel van ons en hulle is thuis hier by ons en ons is lief vir hulle. Maar goed, kom ons maak ons oë toe en ons bid hier saam. Ons hemelse God en Vader, baie dankie dat ons vandag die lig kon waarneem, hoe die lig die duisternis oorwin, hoe dit by ons 'n impak maak, vir ons opnuut besef, ja, ons sien baie oggende hoe die son opkom en so, maar vanoggend is dit vir ons spesiaal, want vanoggend is dit vir ons simbolies van Jezus Christus, ons verlosser, u geliefde seun, wat na die aarde toe gekom het en wat op die sondagoggend uit die graf opgestaan het. Dankie Here vir hierdie feit. Ons totale geloofslewe, ons totale bestaan, hang daarvan af. Dit maak die verskil. Here, Jezus Christus, dankie dat u na die aarde toe gekom het, en dat u wat u hier moes kom doen, voltooi het. Ons het met die geloofsoor gehoor, hoe u aan die kruis gesê het, dit is volbring. En vandag is ons harte vol blydskap daaroor, dat ons in die voltooidheid kan lewe, in die laaste era, die laaste tyd voordat alles weer heel sal wees en reg sal wees en volmaak sal wees, soos Openbaring boek vir ons vertel, en ons nie meer lig nodig sal hê, die son nie meer nodig sal wees nie, want u God sal alles verlig, ons sal in u teenwoordigheid in die lig lewe. Here, ons kan dit nie met ons verstand begryp nie, maar dis ook vir ons in orde so. Ons vertrou u en ons verheug ons in u. Baie dankie Here dat ons vanoggend met die wete die Bybel kan oopmaak. En ons wil vra dat u niemand net hier nie, maar oral waar mense ingeskakel is by ons, by die huise daar in Kogelpark, waar mense dalk oor die radio luister in hospitale, waar ook al, oral waar die woord dwars oor ons geliefde land en dwars oor die wêreld verkondig word, wil ons vra dat u mense sal lei in hulle ervaring, in hulle omgang, in ons nadenke oor die teks van die dag. En dat u ons daardeur sal vorm. Dit is ons gebed vanoggend. Dit lê in ons hart. Amen. Kom ons lees dan. Johannes 20, laat ek net eers gou hier. Die sonndagmôre vroeg,
Toen het nog donker was, kom Maria Magdalena bij die graf en zien dat die klip van die graf af weggerol is. Sy hart loop toe en gaan naar Simon Petrus en naar die andere discipel toe vir wie Jesus baie lief was. Dat is natuurlijk hoe Johannes nou naar homself verwijst. En sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggevat en ons weet niet waar hulle hom nou begrawe het nie. Petrus en die andere discipel het toe uitgekom en naar die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop. Maar die andere discipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Na hom het Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê, ook die doek wat om Jesus' kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was een kant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan. En hy het dit ook gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moes opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan. En Paulus praat, een paar jaar later skryf hy aan die gemeente in Korinthe, ek herinner julle, broers en sisters, aan die evangelie, wat ek aan julle verkondig het, en wat julle ontvang het, en waarin julle ook gevestig staan. Met andere woorden, dis julle fundament, julle is vast hierop gebouw. Deur die evangelie, word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap, soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Daar was een klompie kwesties, en hoe die ouwens wou glo, en besluit het om te glo, en weet, en so aan, maar goed. Die belangrikste, sê Paulus dan, wat ek aan julle oorgelewer het, en wat ek ook ontvang het, en dit is die inhoud van die evangelie, die belangrikste is dit, Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Hy het aan Sefas, dis Petrus verskyn, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelijk van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn, en toe aan al die apostels, die laaste het hy ook aan my, die ontydig geborene verskyn. As ons dan verkondig, dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan party van julle nog beweer, dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Verder sou dit beteken dat ons vals getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God ingetuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is, dat die dooies nie opgewek word nie, het hy, dis God nou vir Christus ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos, en is julle nog gevange in julle sondes. Dis met gereelde reelmaat, dat ons strijdgesprekke kry oor die opstanding. Oor die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Oor die opstanding van een mens uit die dood. Dit was hier in die Korintiër gemeente so 'n kwestie gewees, maar vandag ook nog. Al hoe meer vandag, omdat ons in 'n moderne en 'n premoderne wêreld ook selfs aan die lewe is.
Dit lyk vir my die kwestie was maar altyd, is so iets bewysbaar moontlik? Is dit verifieerbaar dat iemand uit die dood uit opgestaan het, regtig opgestaan het? Met ander woorde, kan dit nagevors word? En kan dit korrek bevind word? Kan dit bewys word? Die hartseer is vir my dat 'n klein groepie teoloë ook die opstanding as bloot simbolies verklaar. Maar dis 'n klein groepie en ons hoef ons nou nie regtig aan hulle te steur nie. Dit is asof die meetbare werklikheid vir die mense die enigste werklikheid is. Die strydgesprekke kan onsekerheid by gewone mense, nie akademici, soos baie van ons tot gevolg hê. Maar ek wil vir jou vra wat hier sit vanoggend. As jy nou aan 'n debat oor die opstanding sou moes deelneem, watter kant kies jy? Dat dit regtig gebeur het, of dat dit nou maar in die verbeelding van die mense, van die gedagtes van die mense gebeur, dat dit later so verkondig is, amper soos die Jode daar vir die wagte gesê het, julle moet die eerste verkondigers wees daarvan, dat sy liggaam gesteel is, en so aan en so aan, jy weet, dat hy nou nie opgestaan is nie, en die graf nie oopgegaan het nie. Waar sou jy staan? Kyk, ek besef, hier in Kleinmond is 'n klomp baie besondere mense wat akademies ook ver gevorder het, en jy kom 'n lang pad al deur die lewe ook met die Here. Heel moontlik het jy op jou pad tot hier diep gedelf in die wonderwêreld van die fisiese wetenskap. Iets wat vir my net verwonder en wat ek min of niks eintlik maar van weet nie. Of dalk is jy hier vanoggend, sit jy as 'n kenner op die gebied van die wonderlike samenstelling van die biologie, of die fisiologie, die lewe, die logos, die skrywe, die nadink, die navors van die lewe, hoe dit in plante en diere en in die mens werk, en hoe dit alles logies verklaarbaar op 'n manier is. Of miskien het jy so ver gevorder in die logika van wiskunde, dat jy ook later eindelijk amper by die filosofie uitgekom het, soos Descartes en Pascal en van die groot wiskundiges in die geskiedenis. En dalk is jy so verwonderd oor die kompleksiteit van die gedragswetenskappe, wat dit alles vir ons bloot lê, hoe die mens in mekaar steek, hoe die mens 'n komplekse wese is, en sonder hierdie toegewyde en eerlike beoefening van die empiriese aspek van die wetenskap, sou ons nie vandag hierdie goeie lewe kon hê wat ons het nie. Ons sou nie inentings teen die virus kon kry nie, ons sou nie antibiotika gehad het nie, ons sou nie al die goed van ons gerief kon gehad het nie. Ons sou nie al die veiligheid kon gehad het wat ons vandag het nie. Ons sou baie meer in vrees en angs gelewe het. Elke siekte sou vir ons lewensbedreigend gewees het. Ons sou vir elke donkerte bang gewees het. Maar waar plaas dit alles, jou verwysingsraamwerk, jou ervaring, jou van die lewe soos ons dit in hierdie moderne wêreld ken, waar plaas dit alles vir jou in die dispuut oor die opstanding? Kyk, die mense van die Nuwe Testament se lewensomstandighede was drasties anders as ons. Hulle het nie elektrisiteit gehad nie. Hulle het nie telefone gehad nie. Ag, ek het nou al genoem wat hulle alles nie gehad het nie, maar in een opsig was hulle baie dieselfde soos ons. Hulle wou sien om te glo dat dit so is. Mense sou amper kon sê hulle het 'n primitiewe vorm van wetenskapsbeoefening gehad. In 2 Korintiërs 13 vers 1 word aangehaal wat ook by die Ou Testament het kom, dat in die mond van 2 of 3 getuies sal iets vasstaan.
Als meer mensen kan zeggen dat is zo, als meer mensen ervaren en kan bewijzen dat is zo, dan is dit recht, dan is dit zo. Hulle wou ook weet en zeker wees. Nou, hulle het wel die opstanding van die dooies verwacht. Maar natuurlijk niet in hulle tijd nie. Eendag as alles klaar maak, eendag op die dag van die Here, dan zou daar een opstanding uit die dooies wees, so het hulle verwacht. En daarom, toen het in hulle tijd gebeur, toen Jezus opstaan uit die dood, het het vir hulle as een totale verrassing gekom. Was het vir hulle in hulle wetenskapsiening totaal onaanvaarbaar. Hulle kon het niet glo nie, want hulle het dit nie verwacht nie. En toe hulle die vreemde verskynsel moet hanteer, wat maak hulle? Hulle gryp terug na hulle bekende methode. Hulle vra, wat is die werkelijkheid? Hulle vra, wat is die waarheid? Hulle val dus terug om op sogenaamde bewijzen om te kan verwerk, te kan hanteer wat nou met hulle gebeur het. En hulle het een paar bewijzen gekry. Die eerste een is, en dit haal Paulus dan aan in 1 Korintiërs 15 vers 5 tot 8. As hy sê, kijk, die Here het een klomp keer aan mense verskyn. En dan noem hy hulle op. En vir hierdie 500 wat hij opnoem, als hij daar bijvoeg, waarvan sommigen nou nog leven, voel het vir my asof hy eindelijk daar wil sê, man, loop verhalen. Hulle leven nog. Als je niet van mij wil glo nie, gaan vra vir hulle. En Jezus het baie moeite gedoen om te wijzen dat het rechtig hy is wat leven. Hij was niet een spook nie, of een gees nie. Hij het gekom en toe Thomas daarover getwijfeld het, het hy vir hom sy handpalms gewys, waar die spykermerke deur nog eens gesit het en sigbaar was. Diezelfde lichaam waarmee hij gekruisig was, het nou in een verheerlikte vorm opgestaan, maar dit was nog steeds Jezus. Die spieswond in sy sy, glo dat het toegegaan en gezond geworden op een manier, maar die letsel was daar. Jezus het op een stadium geëet saam met hulle. Vis gebraai, daar op die strand. Geëet, dat hulle kan zien, maar dis nie een spook nie. Hy lewe regtig. Die tweede bewys is dat hy sê, man, God het voorspel, en in die Bijbel is voorspel, dat die Messias, of dat die dooies weer opgewek sal word, dat daar lewe na die dood is. En hier sien julle dit nou. Die tweede bewys is dat God dit ook gesê het, en nou het dit gebeur. En as ons nou dit nie aanvaar nie, dan getuig ons teen God in. En jy ken ons vir God, jy kom al een lang pad met God. Jy weet, jy kan hom vertrouw. Hoekom sal jy nou nie hieroor kan vertrouw nie, as hy dit dan vooraf al reeds voorspel het en laat skryf het? Daar sien julle het nou, wil Paulus amper hier vir hulle sê. En die derde bewys het ek nou ook al na verwys in vorige geleenthede, maar dit bly vir my net iets absoluut wonderlik, dat hy dan op die ou end vir hulle self sê, julle ervaar mos die opstandingsoorwinning daar waar julle nou lewe. Is het niet zo nie? Is dit niet een bewys nie? Dat jij ook bevrijding van die sonde verslaafdheid belewe. Dat jij die ou Adam probleem af kan oorkom het. Deur die genade van die Here natuurlijk. Dat jy daar die, ek moes maar ek het nie, jy is nie meer een slaaf daarvan nie. Vir die gelowiges van die Nieuwe Testamentiese tyd, was die opstanding goeie nuus.
En die goeie nuus het Paulus vir ons mooi gesê, het ook gebeur. Dit het gebeur soos voorspel is. Dit lyk vir my, die Nuwe Testamentiese gelowiges, wat ook soos ons maar bewyse gevra het, wat ook soos ons maar wou weet, het dit regtig gebeur. Hulle was oortuig van die opstanding en hulle het dit geglo en hulle het daaroor gejuig. Hoekom dan in hulle geval? Hoekom dit dan in hulle geval dat hulle dit geglo het terwyl hulle toch ook met 'n kritiese oog gekyk het? Daar het iets wonderliks plaasgevind. Die kritiese kyk het die Here nie weggeneem nie. Maar hy het vir hulle gehelp dat dit oorgaan in geloof. Want daar is 'n verskil tussen sien en raak sien. Net soos enige jagter sal weet, daar is 'n verskil tussen skiet en raak skiet. Die een is biltong en die ander is nie biltong. Daar is 'n verskil tussen sien en raak sien. Ek wil vir julle vertel wat ek nou die dag in die Burger gelees het. Betty Kemp het daar 'n artikel geskryf wat verwys na Florence Chadwick. Sy het hier in die vroeë 1950s, ek dink in 1952, het sy die Engelse kanaal, sy was nie die eerste vrou nie, maar sy het van Britannia, Frankryk se kant toe geswem, en 32 jaar ouwe rekord geslaan. En toe sy ander kant aankom, toe sê sy, maar ek is nou reg om weer terug te swem ook, maar hulle toe nou vir haar gekeer. En 'n jaar of wat later het sy, die volgende jaar, denk ek, het sy teruggeswem van Frankrykse kant af na Engeland toe. En sy het so goed geswem, dat sy die rekord wat gestaan het vir die mans ook geslaan het. En haar rekord het lank geslaan. Gestaan. Sy het allerhande sulke wonderlike lang afstand swemme gedoen. Een keer het sy het al beroemd geword daarvoor. En een keer het sy daar aan die Kaliforniese kus oor die Catalina kanaal geswem na Kalifornië toe. Dit was 'n moeilike plek. Daar was nogal baie haie ook en sulke goed in die boot wat saamgegaan het. 'N paar keer blykbaar skote afgeskiet om die haie weg te keer en so aan en so aan. En toe kom die mis op. Ek dink dit was so 50 kilometer swem, maar was 'n ver eind, maar toe kom die mis op. En sy het geswem en geswem, en sy was nog sterk, maar sy kon later nie meer nie. En hulle het gesê, hou aan, jy is na by die einde, maar sy kon nie meer nie. En sy het in die boot ingeklim, en toe hierdie beroemde woorde gesê, as ek net land kon sien, is ek seker sou ek dit gemaak het. Op die ou end was sy 500 meter, 'n halwe kilometer van die strand af. Maar omdat sy nie geweet het waarna toe sy gaan nie, omdat sy nie gesien het nie, het sy teen haar aard in tou opgegooi. Die story eindig gelukkig nie daar nie. Sy het die volgende jaar weer gegaan. En die volgende keer was daar weer digte mis. Maar toe het sy die land raak gesien. Nie met haar oë nie. Maar sy het dit gevisualiseer in haar kop. Sy het geweet die land is daar. Sy het geweet sy is daar naartoe op pad. Sy het vir haar dit, sy het nie gesien nie, maar sy het raak gesien. En dit het gemaak dat sy suksesvol, denk ek, die eerste vrou kon word, of die eerste mens kon word, wat oor daai gevaarlike kanaal kon geswem het. En dit is die belangrike ding, dat ons nie net bloot moet sien nie, nie net wetenskaplik moet sien nie, maar moet raak sien, wat het hier gebeur? Dat's 'n mysterie, en daar is ook 'n werklikheid in die mysterie wat ander kan die meetbare en die bewysbare lê. Daar is 'n werklikheid in die mis, 'n werklikheid in die onsigbare. Hou daarmee ook rekening.
sien dit ook raak. Want dit beïnvloed jou werkelijkheid. Ga lees gerus in Hebreërs 11. Hoe mense gelowiges se lewe ten goede beïnvloed is deur dit wat hulle gesien het, wat hulle raak gesien het, wat meer was as wat hulle gesien het in hulle lewe, want daar staan in Hebreërs 11, hulle het nie alles gekry wat hulle verwag het en hulle geglo het nie. Dit het met baie van hulle swaar gegaan. Hulle word juist geloofshelde genoem, omdat hulle nie net op die sigbare geconcentreer het nie, nie net daarteen vasgekyk het nie, maar die sigbare, die reële werkelijkheid beleef het en gesien het in die context van die totale werkelijkheid. Hulle het met hulle sien ook raak gesien wat aan die gebeur is en waar God in die gebeur is. Ek staan verstom voor een tekst soos 2 Korintiërs 4 vers 6 of vers 16 is die eindelijke gedeelte, maar hy begin met om hierdie rede. Nou wat is hierdie rede? Ek het toe gaan terugkyk en Paulus gaan eers een bykie met een andere redenasie by, maar die eindelijke rede waarna hy terugverwys lê in vers 6. God wat gesê het, laat daar lig skyn uit die duisternis, het ook in ons harte een lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlijkheid van God, wat van Jesus Christus uitstraal. Om hierdie rede, word ons nie moedeloos nie. Ons oog is nie net, ek wil amper sê, bloot op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare ook wil ek bysê. Want die sigbare dinge wat ons sien, dit is daar, maar dit is tydelik. Maar die onsigbare, dit wat nie te sien met hierdie oë is nie, maar wat toch raak gesien kan word, dit is ewig. Verlustig jou weer eens in Jesus, ons verlosser, se effek in jou lewe. Vir my, wat ook maar een type realistische ou is, en wil weet wat gaan vir wat en hoe werk dinge, vir my het Jesus opgestaan. Al kon ek dit nie self sien nie, want ek was nie daar nie. Ek kan raak sien dat dit waar is. Jesus het waarlik uit die dood opgestaan. Vir my. En vir jou? Heere onze God, dankie dat u waarlik uit die dood opgestaan het. Dat ons die vertellings daarvan kry met historiese akkuraatheid en dat die historici vir ons sê, dis een van die norme, een van die maatstawwe wat hulle aanlê, wanneer hulle die waarheid van iets probeer nagaan, dat verskeie mense daarvan moes vertel hoe hulle dit beleef het, en die story eners moet vertel. Dankie ook dat ons voorspellings in die Bybel kry van u oorwinning oor alles. En baie dankie ook vir die bewys wat u as Heilige Gees in elk een van ons as gelowige se lewe werk. Dat ons ervaar, sien wat ons kan raak sien. Dat ons dit ook sien in ons lewe. Op die pad, dat ons dit sien in die pad wat u al met ons kom. Dat ons dit sien in die gebeure om ons, waar selfs 'n krisis nie meer 'n krisis word nie. Want die angel
van die Satanse aansla is getrek. Die oorwinning oor die Satan is klaar behaal. Selfs wanneer ons met die dood te doen kry, soos gister weer, is die angel getrek. En kan ons ook dit hanteer, saam met u en een snaakse, onverwachtse, menselijk gesproken vrede ondervind. Een troos belewe wat ons verstand te boven gaan. Baie, baie dankie dat u lewe een werkelijkheid is en dat ons deel van die skare geloofsgetuies kan word, wat ook ander in die wedloop aanmoedig, om die oog gevestig te hou op Jesus Christus, die begin en volleinder van die geloof. Ons leidsman. Amen. Broer en sister, ek het die wonderlike voorreg, of ons het die wonderlike voorreg, om vandag by hierdie geleentheid ook die sakrament van die doop te mag belewe. Jannes en Kelly en Anna, wil julle nie ook vorentoe kom nie en vir klein Enzo bring. Ek het besluit, ek moet nou mooi concentreer op, dat ek om nie net nou Enzo Ferrari noem nie, maar net Enzo Robert. Ach, nou moet hy uit die saligheid van die slaap wakker gemaak word. Maar bring hom so, dat hy net so le. Kom staan hier by my. Vir julle wat nou nie so mooi kan sien nie, dis hoe hy lyk. Dis hoe hy lyk. Jannes en Kelly, julle, nee, al af julle maskers. Ja, ek is veilig, en jylle is ook veilig, en jylle lyk mooier sonder die maskers. Ons het niks teen mekaar nie, en die Here beskerm ons hier so. Jylle is kinders van die Here. Recht so? Jylle het gehoor. Nou, as die Here vir sy kinders een kindjie gee, as hulle hemelse Vader vir sy kinders een kindjie gee, dan is hy mos eindelijk hulle hemelse, sy hemelse opa. Dit is eindelijk maar hoe dit werk. Hierdie is twee geskenkies wat die Here vir julle gegee het, en daarom kan julle nie met hulle maak soos julle wil nie. Jammer. Maar as julle kwaad word en so aan, moet julle maar vir hulle ook met die liefde van die Here tug selfs, want tug is ook een liefdeshandeling. Maar goed, dit nou, ons gaan nou nie daarover praat. Die belangrike ding is, die Here beskou vir hulle twee en vir klein Enzo dan nou ook, as deel van julle eenheid, julle gesins eenheid. Christus se sterwe, sy opstanding uit die dood, is ook vir hom. En hy kan met Susanna ook, hy kan met hierdie wete groot word. Nou, julle kan dit vir hom sê en vertel, en ek glo, hy sal vir julle glo. Maar die Here wil op 'n manier vir hom dit ook waarborg. Soos ons, as ons nou een nieuwe ding gaan koop, een dier, televisie of wat ook al, dan wil ons graag een waarborg hê. En hulle sê, hou hierdie papier, hierdie kwitansie, dit, jy moet het vir 5 jaar oppas, en jy kan terugkom, want die ding se waarborg is 5 jaar. Nou, vir hom gee die Here die sakrament, en dis 'n lewenslange waarborg, dat hy ingesluit is by hierdie familie, wat God gevorm. Want ek glo het vir julle twee as ouers ook by mekaar gebring. Of het julle maar self... Ja, nee, ek weet dit werk so. En hy het hierdie twee kinderkies vir julle gegee. So, God is hierby betrokke. En daarom mag ek as 'n aangestelde in die plek van die Here ook vanoggend vir julle die doop bedien. Maar ek wil vir julle vra, julle het nou die eerste vraag al eindelijk klaar geantwoord. Die vraag is, glo julle in die Here Jesus? Glo julle in die Bybel?
Ek meen, gloe julle in die enige God, gloe julle in die Bybel, gloe julle in die evangelie, soos ons het in die kerk verkondig, en onderneem julle om hom en vir haar ook groot te maak, dat hulle van kleins af met hierdie kennis groot word, dat hulle nie net verstandskennis sal kry, maar ook levenskennis by julle sal kry. Hulle moet het in julle kan sien, wat julle vertel, dat het waar is. Kan ek maar vir julle vraag, om hardop te sê, sal julle? Ja. Baie, baie dankie. Dit is vir ons kostbaar om te, die wonderlikste is dat een mens kan groot word met gelovige ouers. Ouers wat weet en wat lang pad met die Here kom. Omdat die Here vir julle lief is, omdat hy vir hom lief het, wil ek graag vir hom doop en die sakrament bedien. Enzo, Robert, Sik, ek doop jou in die naam van God die Vader, van Jesus Christus ons Verlosser, en van die Heilige Gees, waar die God van nou af, baie speciaal by jou is. Ja, ja, daar is hy. Hy het geglimlag, hy is vriendelijk, hy is blij. Kom ons maak ons oë toe. Ons Hemelse Vader, baie, baie dankie. In die eerste plek vir hierdie kinderkies, vir hierdie ouers. Maar baie dankie ook dat u kom en kom waarborg. Waarborg dat u hom ken. Waarborg dat u vir hom lief het en sy lewe lang vir hom beskikbaar sal wees. Dankie dat hy ingelyf is in ons geloofsgemeenskap. Ingelyf is in die familie van mense wat broers en susters is van mekaar en wat 'n hemelse Vader het. En op 'n manier 'n moeder wat vir ons sorg in die Heilige Gees. En 'n oudste broer in Jesus Christus. Amen. Ek wil graag vir julle staan net so namens ons gemeente iets gee. Die doopseël is sommer net die formele amptelike ding vir mense wat hou van formele amptelike. Julle kan mooi julle handtekening daar voeg. Ek moet my handtekening ook hier voeg. So moet nie wegraak nie. Ek het nie 'n pen by my nie. En ek het dit nou nie raak gesien nie. Maar ons gee vir julle ook 'n Bybeltjie, 'n kinderbybeltjie. Met die bedoeling dat julle wanneer hy op sy vlak vir hom sal begin vertel. En later vir hom 'n groot mes Bybel sal kry uit die aard van die saak. Daar kan ouma, oupa dit later vir hom present gee, maar geniet dit nou en wees bly saam met die Here dat hy ook 'n kind van die Here is. Kom ons sluit met twee liedere terwyl ons hier voor staan. Twee verse. Ellis wys vir my, sy het 'n pen. Nou goed, dankie. Ek sal dit nou kom kry na die tyd. Kom ons staan en ons sluit hiermee, dan na die uitspreek van die Seun, gaan ons uit in vrede en vreugde en ons gaan lewe as verlostes. Nee, is lied 414 vers 1 en vers 2. Yeah.
vir my, staan hier by my. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met julle twee as ouers, met julle as gesin, met julle as gemeente, gaan en leef in die oorwinning van die Here. Amen. Thank you.